Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordeenking tyd saam, waar ons in hierdie maand kyk na al die beloftes, die wonderlike beloftes wat God vir ons gegee het. Ek gaan vandag bietjie 'n ander hoek inslaan met die beloftes, iets van 'n belofte wat dalk teenoorgesteld vir jou klink, maar kom ons luister daarna. Matteus 19:24 sê Jesus: Ek wil dit beklemtoon. Dit is makliker vir 'n kameel om deur 'n naald se oog te gaan, as wat dit vir 'n ryke is om in God se koninkryk in te gaan. Ons het baie beloftes van God wat voorsien, God wat ons ryk sal maak, God wat ons sal seën, en is alles waar. Maar Jesus sê, pas op vir daai beloftes, want daai beloftes kan jou wegvat van die koninkryk af. Jy kan naderhand die belofte van rykdom aanbid eerder as die God wat die rykdom gee. En hier waarsku Jesus. Hy sê, dis nie altyd goed om ryk te wees nie. Dit hou jou besig. Dit sit ekstra verantwoordelikheid in jou lewe. Ek het so een of twee sulke ryk vriende, en op 'n dag toe tel hy die hoeveelheid batterye wat hy moet gecharge hou. Al sy karre, sy boot, sy jetskis, die plaaskarre, die vakansiekarre, die dit, die dat. Toe tel hy net die batterye en hy sê, dis 'n voltydse werk net om batterye te charge. Jy sien, ryk mense se koppe is baie keer op baie ander goed as die koninkryk. En dis waarom jy moet die beloftes reg verstaan. Die beloftes is nie net om jou lewe lekkerder te maak nie. Die beloftes is om jou kop in die koninkryk te hou, is om jou by God te hou, is om die God van die beloftes te soek, nie net om die beloftes te soek nie. So kom ons bid dat die Here ons sal help, dat ons sal reg fokus op die beloftes. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir al die beloftes van seën, van guns, van voorspoed, van groei. Here, daar's soveel van daai beloftes, maar Here, help ons om U te bly soek en nie die beloftes te soek nie. Ons wil die gewer hê, nie net die gift nie. Dankie daarvoor, Here, dankie dat ons op U gefokus kan bly. In Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou môre ons eredienste, soek dit op al die medias waar jy kan en bly deel van ons reekse. Goed gaan, sien jou weer.